Matteus, Markus, Lukas, waar lees ons Matteus 23, 22, Matteus 22, vers 39. Matteus 22, vers 39. Julle moet asseblief as julle woord nie so het daartoe gaan en dit oopmaak en daai versie daar onderstreep met 'n dik pink of 'n oranje of 'n geel highlighter. Wat staan daar? 22 vers 39. Wat staan daar? Sê en die tweede wat hiermee gelyk staan, is jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Wat is die tweede? Hy sê die tweede wat hiermee gelyk staan, dis die twee gebooie wat Jesus Christus gegee het. Die eerste een is jy moet die Here jou God lief hê met alles wat binne jou is. Hy sê die tweede ene, maar wat gelyk is aan die eerste een, is jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Ek het vanoggend gesê ons gaan 'n bietjie gesels vanaand nie oor naaste liefde nie. Niks oor naaste liefde nie. Maar lees hy versie mooi. Wat sê daarso van jy moet jou naaste lief hê soos wie? Soos jouself. Ek wil vanaand praat met selfliefde. Baie van ons weet nie wat dit is om vir jouself lief te wees nie. Dis hoekom jy nie weet hoe om vir iemand anders te lief te wees nie. Met ander woorde, ek sal nie vir jou sê, ek dink dit is jy's arrogant as jy vanoggend verby die spieël loop en jy kom terug en jy sê, hey, how's it gorgeous? Have a nice day. Ja. Dit is hoe ons moet onsself lief hê as 'n skepsel van die hemelse Vader. En as ons nie onsself lief het nie, dan kan ons nie naaste liefde gee nie. Want dit is nie dan in ons vermoë nie. Sal jy gaan en sal jy kan opstaan en sê, hey, I'm gorgeous. Sal jy? Ja. Nou sê dit? Awesome. Nico, sal jy dit sê? Sê dit. Doe maar, jy is gorgeous, Per. Hoor mooi wat ek sê, dit is dit, ons moet dit doen. Die Here is lief vir jou, so jy moet vir jouself lief wees. Ek sê nie, jy moet jou liggaam verafgod nie. Dit is nie wat ek sê nie. Wat ek sê is, jy moet jouself nie afbreek nie. Jy moet kan gaan en kan sê, maak nie saak hoe jy lyk en hoeveel kreukels jy al het, jou nog steeds sê, het jou mooi doen. Kwaai. Ek weet vir die vrouens is dit maklik, vir die mans gaan jy dit nie sê nie. Nee. Jy moet dit sê, ja. Hoekom nie? Dit is arrogant. Nee, dit is nie. Jy dink te veel van Wat sê ek vir julle? God het jou uniek geskape en God het jou mooi geskape. En dit is nie arrogant nie. As die woord van die Here sê in Jesus se eie woorde, julle sal dit sien in 'n red letter Bybel, in ander woorde alle woorde van Jesus in rooi geskrywe, dan sal hy sê jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Nee Marie. Ja. Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. So jy moet jouself lief hê. En dan hang jy hare so in die middel, as jy nog steeds lief vir jouself. En dan val jou hare uit en dan word die grys, is jy nog steeds lief vir jouself. Al kreeplik jy so, jy lyk soos jouself, dan lyk as jy nog steeds lief vir jouself. Ja, dit is mos nou maar net hoe dit werk. Hoekom? Want die hemelse Vader het ons so geskape. Ek sê nie jy moet hier in die straat afgaan, neus in die rug en sê, hey, check hierdie ou uit. Ja, ek kan dit ook doen, hoor. Ja, ek kan dit ook doen. Check hierdie ou uit, check hier so smart like ek nie. Sê nie dit nie, maar jou selfwaarde en jou selfliefde moet oorborrelend wees. Met ander woorde, jy moet seker wees wie jy in Christus Jesus. Dan gaan jy jou naaste lief hê met goddelike liefde, want jy is lief vir jouself ook. Sê vir my, kom ons praat nou met die vrouens, ek weet die mans, ons is heeltemal uit daai ding uit, want ons is pragtig geskape. Ek praat nou met die vrouens. Julle sit make-up aan. Ja? Ja? Sê ja. Hallo, ja. Okay, hallo, gaan dit goed? Ja, julle sit make-up aan, want dit laat julle hier binne beter voel, en dit laat julle mooier lyk, volgens julle dit.
Jappie is dit ook op nie, Antie. Laat julle... O, oké. Die Antie is dus ons is klasmaat geskaap. ons is klaar geskaap. Maar hoor julle wat ek sê, dit is wat jy gaan doen, so jy ek weet daar is vrouens wat al met my gesels het, wat baie, as veral as hulle in 'n negatiewe staat of in 'n depressiewe staat is om te gaan sit en hulle self te gaan mooi maak. Make-up aansit en naels te doen, hare te doen en al die klas van dinge, want dan as hulle daar kyk en hulle sien hulle self in die spieël, dan voel hulle hier binnekant beter. Hoekom? Want nou is ek 'n bietjie meer aanvaarbaar vir my. Maar luister nou vir my. Al staan jy in die oggende op. Nou ek weet nie wat fout met my nie, maar ek slaap my hare soos 'n rok. Ek gaan net vir as ek opstaan, dan lyk my hare so, dit staan so, gelukkig as dit nie baie lank duur, dit staan net so, dan moet ek my hare so deur mekaar krap, maar dan moet ek nog steeds gaan sê, hey, jou hare is bietjie deur mekaar, maar jy lyk nog steeds sharp, man. Jy is nog steeds gorgeous, kwijt. En weet jy wat, die Here is lief vir jou. Kom nou, luister mense, as die Here lief is vir jou, hoe kan jy anders as om lief te wees vir jouself? Jy kan nie. Jy moet vir jouself lief wees. En as jy vir jouself lief is, kan jy ook nie anderste as om daai goddelike liefde wat daar binne in jou brand vir jou medemens te gee. Ek wil so 'n bietjie net so praat oor daai, ons het nou lekker lank gesing en ek weet ons voel lekker en ek weet die koffie en tee na die tyd so, moet nou nie stres as ons sien dit is al klaar tyd het al klaar goed gestap, maar maak nou nie saak nie. Die Here sê vir ons jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Nou ons gaan na die begin van Matteus toe ook, nou gaan na Matteus 6 toe en Matteus 7. Maar kom ons kyk net gou na simptome wat wys dat jy nie jouself liefhet, dat jy jouself nie liefhet nie. Jy's geneig om jouself te verkleineer. Jy's geneig om jouself te onderskat. Met ander woorde, ek is nie goed genoeg om 'n sekere ding te kan doen nie. Ek is nie goed genoeg daarvoor. Hoor jy so, wil jy nie gou hierso doen, hier sien jy, ek glo ek gaan dit reg kry nie. Hoor wat ek sê. Nou daai goed is, ek weet party van ons is oorversekerd, maar ons gaan nog steeds probeer om 'n ding te doen. Ek praat nou van eie waarde en eie liefde. Jy glo nie dat jy die vermoë het in jouself om enigiets te doen nie. Kom nou, dit is party van ons voel so. Ek het ook al so gevoel. As jy voel, luister hierso, ek is heeltemal out of my league met hierdie ding wat ek nou mee besig is, weet ek niks van nie. Maar weet julle wat? Hoe getrou is die Heilige Gees? En sê, Here, help my asseblief. Ek weet ek gaan nie regkom met hierdie ding. Ek weet nie of ek is nie doodseker hierso nie, maar asseblief jy moet my help. En dan help die Here jou. Ek kon nooit voor mense gepraat het. Ek het gesukkel. Ja, ek is eintlik baie skaam en teruggetrokke. Reg, Jenny, ek is verskriklik skaam en teruggetrokke. Ek steek dit nou net goed weg. Maar ek het nie met mense gepraat nie. Ek het nie daarvan gehou nie. Dit was nie, ek wil nou van skooltyd af. Ek was altyd een kant. Ja, ek het my maatjies gehad en so vriende en so, maar om te gaan en net te gemeng met ander, ek wil nie met mense werk nie. Ek wil glad nie met mense werk. Maar die Here het my geroep. En God kwalifiseer die wie hy roep. Hy roep nie die wat gekwalifiseerd is nie. Hy kwalifiseer die wie jy roep. En God het my geroep en hy het my gekwalifiseer om te kan praat. En nou sit ek met 'n probleem wat nou sukkel om te stop. Ja, dit wys net hoe goed steek jy daai goed weg. Ons het 'n persepsie van onsself, dan af hoe ons groot word. Hoe ons groot word en dit, en dan kom en ek het op 'n stadium in my lewe, in my jong skoollewe het ek gehakel. Ek het regtig gehakel, en dan wil my ma, my pa, my ouma het my geroer hoor, sy het so Iris gehad, en dan kap sy so vaar, en dan kon sy, hey, ja maar, sê, ja, dit klink beter, klink op pad wat vashak, praat man. En die Here het my gehelp om vry te kom daarvan af. Ek was baie selfbewus gewees. En die Here het my gehelp om vry te word daarvan. Daarso, was baie skaam.
En ek was regtig baie skaam, ek was baie teruggetrokke geweest. Hoe ek groot geword het in die weet op skool en so het gemaak dat ek was klein geweest, ek was baie geboelie geweest en dit het gemaak dat ek gaan leer het om te baklei, net sodat as iemand my boelie as ek groter is as ek het ook maar wys wie boelie nou vir wie eintlik, maar die Here het my gehelp om oor daai goed te kan kom en om met vrymoedigheid met mense te praat. Ek het nie selfliefde gehad nie. Maar die Here het my vrygemaak daarvan en het my gewys wat is selfwaarde en liefde vir myself as 'n God geskape deel van sy skepping. As 'n kreatuur wat hy geskaap het, deel van sy creation. En hy het vir my gewys wat is sy liefde. En hy het dit vir my binne in my hart geïmparteer. En met daai liefde kan ek uitgegaan het. En ek kon daai liefde met enige iemand deel. Weet jy wat is die grootste sleg van selfhaat? Van dat jy nie jouself lief het nie, waar eindig dit? Dit eindig in selfmoord. Dit is die top. Dit is die top van daai wat jy nie vir jouself lief is nie. Wat eintlik is omdraai in jou selfhaat. Ek het self al in my lewe het ek selfmoordneigings gehad en gedink aan selfmoord. Ek het al gevoel daarvan, ek het dit al ervaar, ek verstaan waaroor dit gaan, ek verstaan jy is in so 'n posisie wat jy nie meer kan aangaan, jy is nie meer lus om aan te gaan, ek verstaan dit. Maar dan wil ek vir jou sê, dan is die Satan besig om te oorwin in jou lewe, hy wen. Want dit is nie 'n God gegewe ding wat binne in jou ingeskape is. Dit is 'n vleeslike ding wat die Satan wil hê om vir jou om te doen, sodat hy kan kom slag, kom steel en te verwoes. Sodat hy jou lewe by jou kan kom steel. En dit wat God vir jou beplan het, dat hy dit vir jou van wegneem. Want hy is daar om te probeer om God te spyt. Want hy kan niks teen God doen nie, maar hy kan iets teen God se skepping doen. En die kroon van sy skepping is die mens, en dit is vir wie hy en agter wie hy is. Maar onthou, die Satan is die derde een wat skuldig is. Dit is eers ek, en dan is dit die wêreld, en dan is dit die duiwel. Nie die duiwel, en dan die wêreld, en dan ek. Ek is heeltemal eers skuldig. Ons moet dit net verstaan. Die woord van die Here sê ons moet ons gedagte vernuwe elke oomblik van die dag. Ja, kom, dit is wat die woord van die Here ons vir ons sê. Hy sê ons moet elke gedagte vernuwe, en ons moet dit ondergeskik stel aan wat? Aan die wil van God. Maar ek weet nie wat is die wil van God nie. Ja, jy sal nie weet as jy nie die woord van God lees nie. Want as jy die woord van God lees, dan sal jy presies verstaan wat is die wil van die Vader. Selfs Jesus het gekom en het gesê, hy sê ek is hier om te doen die wil van my Vader. Net wat hy vir my sê ek moet doen, dit sal ek doen. Ek weet ek en jy doen net wat ons wil, maar ek bedoel nog maar nie. Jesus Christus het gedoen net wat sy Vader vir hom gevra het om te doen. Doen jy net wat Jesus vir jou gee om te doen, of doen jy net wat jy lus het om te doen? Wag, ek gaan vir jou sê, ons doen wat ons lus het om te doen. Ek is mos my nie eie mense, maar eie reg, ons maak net wat ek wil hê. En ek is mos nou al aankal mondig. Ja, is dit nie so? Wie verjaar, wanneer jy verjaar, wanneer verjaar jy? Wie ek? Ja? Augustus, die 27. Augustus 27, so jy verjaar die 27 van die maand, dan is jy hoe oud? 22, ok, so jy is daarom op mondag. So, maar jy moet verstaan, veral as ons jong man, ek pik nou op jou 'n bietjie, veral as ons jong man is so, nee, ek is mos al mondag, so kan maak van sê wat ek net wat ek wil. Nee. Ja, jy ook, nee. Ja, maar hoor julle wat ek sê, ons staan so, daai eie geregtigheid, nee, is nie selfliefde nie. Hoor mooi wat ek sê. So, dis arrogant om in eie geregtigheid op te staan, maar dis nie arrogant om te sê, jy is daar maar spesiaal. Kyk gou na jou ding, maar weet van die wat jy nou nie brille het, nie gaan hom sukkel. Jy kyk na jou ding. Kyk daai afdruk daar, kyk daar, sien jy? Sien jy daai afdruk van jou? Sien jy daai afdruk van jou? Dis daai ene as jy nou nuwe foon het, dan druk jy hom ons daar bo op by knoppie, dan lees hy jou thumbprint of jou duim afdruk en dan gaan hy aan.
Of daai ene, maak nou nie, ja, maak nou nie saak wat die ene nie. Weet jy, as jy na daai duimafdruk kyk, is daar net ene wat hy afdruk het, en dis jy. Luister nou mooi, vir al die mense wat al ooit geskape was, het jy so duimafdruk soos jy gehad. En vir niemand wat nog gaan kom, gaan nog 'n duimafdruk het soos jy. So, jy is special. So nou kan jy al beter oor jouself voel. Sê vir jouself, ek is special. Ek is special. Ek wil dit hoor. Ja. Ek hoor nie, wat sê jy? Ja. Ek is special, sê dit? Ja. Jy is. Ek is special. Ja, jy moet dit vir jouself sê, ek is spesiaal. Ek is uniek geskape. Die Here het my geroep by my naam voor die grondlegging van die aarde. Hy het my vir stukkie, gaan lees jou Bybel, jy sal dit sien. Hy het my stukkie vir stukkie aan mekaar geweef in die geheimenis van my moeder skoot. Ja, nou vandag het ons 3D en 4G en ek weet nie wat se KG's alles en daai goedjies wat hulle nou die babatjies moet check en daai goed is 3-dimensioneel en al daai klasse dinge net. Maar hoe daai goedjies vorm, is nog steeds geheim. Is nog steeds geheim. 'n Babatjie, luister hierso, dit was die awesomeste ding wat ek gesien het net. 'n Babatjie se oë is heeltemal hy's heeltemal toe sy oë met vel. Hy's heeltemal toe daar so. En dan op 'n stadium, ek weet nie hoeveelste dag of wat is so nie, dan lyk dit of iemand daar 'n skelpel vat en hy sny so oor die oog. En dan sit hy ooglid aan sy twee dele. Dis awesome. Ja. Hè? En God het jou gesny daar so en weet jy wat, hy het eers jou oog raak gesny. Kyk hoe spesiaal is jy dan nou nie. Mense, dit is, jy moet besef wat jy beteken vir die Skepper. Dit moet jy besef. Jy moet besef, jy het 'n eie en 'n selfwaarde vir hom. En net omdat jy 'n kind van die Here is, kan jy opstaan en sê, ek is lief vir myself, want God die Vader het my geskape net soos wat ek is. Het ons dinge wat verander? Ja, ons het dinge wat ons moet verander. Maar my eie waarde en my selfliefde wat die binne in my is, kan ek nie laat vergaan nie. Ek praat nie van trotsheid nie. Dit is nie waarvan ek praat nie. Ek praat van jou waarde, selfwaarde as mens en as 'n geskape wese van die almagtige God, die skepper van die hemel en die aarde. Amen. Amen. Hy sê, jy verwerp jouself deur oor te gee of te ontsnap, deur iets anders te doen of in woede uit te bars of in jouself in drank of dwelms of enigiets anderste binne enigiets anderste vasgevang te word. Hoor julle mooi wat ek sê, hoekom gaan ons en ons raak verslaaf aan drank? Ek kan julle sê hoekom ek verslaaf geraak het aan drank. Ek het iemand verloor wat baie naby aan my was. En iets het in my kop gebeur, ek weet nie wat. En ek het stadig, maar seker maar begin oorgee aan drank. Dat ek nie nodig het om myself aan daai verlies te herinner nie. En voordat ek kon besef, toe was ek vasgevang in alkoholisme. Voordat ek kon besef, toe is ek vasgevang daar. En dit maak dat jy jou eie waarde heeltemal verloor. Want dan worry jy nie meer nie. Dwelms werk presies dieselfde. As jy enigiets anders te gebruik om te ontsnap, as jy eers kom op 'n ding kom en jy sê, ja, dit is al wat ek doen wat my laat relax, dan moet daar klaar rooi vlaggies opgaan, rooi ligte, en jy goed gaan en sê, dit moet wag eers 'n bietjie doen. Weet jy wat, dan gaan jy relax, as jy in die rus van die Here gaan. In die rus van die Here gaan. Dit gaan jou laat relax. Dit gaan jou laat ontspan.
Partykeer raak ons so in onsself vas en seer gemaak deur die mense om ons dat ons 'n kluisenaar se lewe. Ek weet nie wat sy vrou sê 'n kluisenaar is, wat sê kluisenares. Hoe bly dit 'n kluisenaar? Maar in 'n geval, kluisenaar sê onttrek jou totaal en al van die wêreld om jou. Jy wil met niks en met niemand wil jy iets uit te waai hê nie. Want jy het seer gekry. Of jy voel nie goed oor jouself nie, of daai klas van dinge. Of op een of ander situasie. Selfmoord is die toppunt van selfhaat. Selfmoord is die toppunt, die boonste sportjie, die eindproduk van selfhaat. Hoekom het ons selfhaat? Daar's 'n paar dinge. Ek het daar's bordes goed. Ek gaan nou nie vir julle beradingssessie gee nie. Ek gaan net so vinnig 'n paar punte gee wat geen liefde ontvang van ons jeug af nie, of vir 'n tydperk nie. Ek is mishandel. Ek is misbruik. Daai goedjies kom dat jy selfhaat in jou inkry. Want as 'n kind van 5 jaar oud gemolesteer of verkragt word, dan groei hy kind op en hy kind glo dat dit sy of haar eie probleem is en eie skuld is. Wat hoegenaamd nie die geval is, maar dit is 'n ding wat binne in jouself is. Dat jy glo, dit het met my gebeur want dit was my skuld, ek het dit veroorsaak. Dan kom daai selfhaat. Daai liefde vir jouself raak heeltemal weg. Daai selfhaat kom daarso in. Ek is oorweldig deur siekte, ek is oorweldig deur kritiek, of ek praat nou van negatiewe kritiek. Kritiek is 'n goeie ding. Maar om hele tyd afgebreek te word, doen aan jou selfwaarde iets anders, veral as dit kom deur 'n gesagsposisie. Deur iemand wat in gesag oor jou is, het sy dit pa of ma of ouer broer of suster, en of dit iemand is by die werk, maak die saak nie, dit is hoe dit werk. Iemand in 'n gesagsposisie, wat jou aftakel tot in die grond in, elke dag, die hele dag. Soveel so na die tyd, laat jy so dikvellig word, daar so, en sê, ek weet ek is sleg, jy kan my maar sleg sê net soos wat jy wil, dit maak nie meer aan my saak, nie. Daai, sulke dinge gebeur, dan kom selfhaat hier so. Beledigings wat jou toegesnou moet word. Goed wat jy voor aanspreeklik gehou word, en goed wat altyd as iets gebeur, is jy die skuldige een. Nou, was jy nie Daniel, was jy nie naby die deel van die situasie of deel van die ding gewees nie, dit is altyd jou skuld. Daai klas van dinge. Verkleineer jouself as gevolg van onopgeloste skuldgevoelens. Dis daai wat ek nou nog van gepraat het, soos verkrachtings en molesterings en weet jy, as jy toegesluit word vir iets wat jy nie gedoen het, om te beskuldig word van iets wat jy nie gedoen het nie, is nog fyn. Maar gaan probeer dat jy gaan sit bietjie in die tronk vir 'n dag of 3 en laat omdat jy toegesluit word vir iets wat jy nie gedoen het nie, dan voel jy wat maak dit aan 'n mens se selfwaarde. Dan voel jy wat dit is. As jy kom op 'n punt in jou lewe wat jy nie meer iets voel vir 'n medemens se lewe nie. Hoor wat ek sê, met ander woorde, jy kom op so 'n punt dat maak nie saak wat gebeur nie, die persoon wat voor jou staan, sal jy doodmaak. Dan het jy meer geen waarde, geen selfwaarde nie. Jy het geen selfliefde nie. Anders as jy selfliefde gehad het, sou jy waarde gehad het aan die lewe, en dan sou nie dat persoon wat voor jou gestaan het, of wat voor jou staan wil doodmaak. En dit is wat gebeur. Hy sê, jy moet nie vergeet, dat die Satan die aanklaer is. Hy sal kom, en hy sal vir jou ry. En die toets gaan jy skryf, tot jy die toets deurkom. Wat jy moet doen, is jy moet kan opstaan en sê, ek is lief vir myself. Die Here is lief vir my, daarom is ek spesiaal. Hy het my geskape, ek is uniek geskape. I'm special. En ja, sê, I'm gorgeous. Want die Here kyk na jou oë en hy sê, you are gorgeous, man. Jy is awesome vir my. Ek het jou geskape. Jy is die kroon van my skepping. Come on! As die Here lief is vir jou, hoe kan jy nie self lief wees vir jou? Ja, maar jy het in die spieël gekyk. Ja, maar die Here worry mos nou nie daaroor nie.
Het ek krekels? Ja, ek het krekels. Ek grijs haar? Ja. Het ek skreeu mond? Ja. Ek is nog steeds special. As ek siek, loop ek nie reg nie, het ek 'n gebrek, maak dit saak. Die Here is lief vir jou. Kom aan mense, die Here is lief vir jou, aanvaar dit. Ja, die Here is lief vir jou, so wees dan self lief vir jou. Nou stappe om hierdie bogenoemde goedjies op te los. Wat sê Johannes 3 vers 16? Luister, hy sê, want so lief het God die wêreld gehad, dat almal wat in hom glo, nie verlore mag gaan, maar die ewige lewe kan beerwe. So lief het God vir jou gehad, dat hy sy seun gestuur het vir jou sondes. Kom aan. Wat is daar beter as dit? Wat is daar beter? Net soos wat jy is. Terwyl jy hom nog gehad het, het hy reeds vir jou gesterwe. Klaar, hy het reeds vir jou gesterwe. En hy sê, ek is lief vir jou, met 'n ewige liefde. Hier is my seun. Ek kan nie dit vat om te sien dat jy hel toe gaan nie. Jy is die kroon van my skepping. Jy is spesiaal, jy is uniek. Ek gee my seun dat jou sondes vergewe kan word en daai offer, dat dit 'n perfekte offer sal wees, sodat jy in my teenwoordigheid kan inkom sonder om te sterwe met al die sondes wat in jou lewe is, want ek kyk nou na jou deur die bril van die bloed van Jesus Christus. En ek sien nie in jou die sleg in jou raak nie, ek sien in jou die potensiaal, soos wat ek jou geskape het, sien ek jou raak. Amen. Amen. Dit is hoe God ons sien, hoe durf ek en jy gaan, en ons sê, ons het nie selfliefde en selfwaarde nie. Hoe durf ek gaan en ek kan sê, ek kan nie vir myself sê, hey, jy smart, of hey, hoe sexy, hoe lyk jy nou? Weet ek het nog nie geskeer vanmôre nie, maar ek lyk nog steeds sap. Jy het my hart val uit, maar wat maak ek saak? Die Here is lief vir my. Ja, die Here is lief vir my. Awesome. Matteus 6 vers 25 en 26. Hy sê, daarom sê ek vir julle, moenie julle kwel oor die lewe, wat julle sal eet en wat julle sal drink nie, of oor julle liggaam nie, wat julle sal aantrek nie, is die lewe nie meer as voedsel en die liggaam as die klere nie. Hy sê, kyk na die voëls van die hemel, kyk na hulle saai nie, hulle maai nie, en hulle bring nie by mekaar in skure nie, en tog voed julle hemelse Vader hulle, en julle is julle nie baie meer werd as hulle nie. Selfvergifnis, kom ons gaan gou goed terug. Ons lees daarso, vers 9, begin ons, hy sê, ons steeds by Matteus 6, hy sê, onze Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word, laat die koninkryk kom, laat u wil geskied, soos in die hemel, net so ook op die aarde. Gee ons vandag ons daaglikse brood, en vergewe al ons skulde, net soos ons ook ons skuldenaars vergewe. Kan gou gevas daar. Onthou nou, hy sê, vergewe ons skulde, net soos ons ook ons skuldenaars vergewe. Vergewe ons sonde, soos dat ons die sonde wat ander mense teen my gedoen het, ook vergewe. Nou kom ons sê, hier op vers 14, hy sê, want, as julle mense hulle oortredinge vergewe, en sit jou eie naam daar so in, is as ek David se oortredinge sal vergewe, sal julle hemelse Vader julle ook vergewe. Maar as julle David, as jy David se oortredinge nie vergewe nie, sal jou hemelse Vader jou oortredinge ook nie vergewe nie. Met ander woorde, die selfvergifnis werk dieselfde vir vergifnis as iemand anders te doen. As jy jouself nie kan vergewe nie, dan gaan jy ook die vergifnis ontvang. Hoe's daai? So nou beter jy hier so 'n bietjie reg trek. Nou kan jy sien, luister, daai dingetjie waar ek deur gekyk het, was so 'n bietjie fokus uit gewees. Hier is nou 'n probleem. Want as jy nie lief is vir jouself nie, is daar iets in jou lewe wat gebeur het, dat jy jouself nie kan vergewe nie. En jy moet op daai punt kom om jouself te kan vergewe, en jouself kan vryspreek van dit wat gebeur het, en dit van jou afskud, maak nie saak wat dit was nie, en God sal jou vergewe. 1 Johannes 1:9 sê, hy sê, bely jou sondes. Hy sê, en as jy dit doen,
Hy is getrou en hy is regverdig om jou sondes te vergewe en jou skoon te was van al ongeregtigheid. So dit maak nie saak wat jy gedoen het nie. Maak nie saak wie wat aan jou gedoen het. Jy kan jouself vergewe vir dit. Ek praat nie van vergif nou op hierdie oomblik praat. Ons het al baie gepraat van vergifnis vir ander mense. Ek praat van selfvergifnis, vir selfwaarde, vir selfliefde, vir laat jy jouself kan lief hê. Omdat jy jouself lief het, laat jy liefde vir iemand anderste kan wys. Amen. Maar as julle mense hulle oortreding nie vergewe nie, met ander woorde, Nico gaan jou gebruik, as Nico homself nie vergewe nie, sal sy hemelse Vader hom ook nie vergewe nie. So wat gaan Nico doen? Ek gaan vir jou sê wat hy gaan doen. Hy gaan homself liewerste vergewe en sê, nou is ek weer kwaad. Nou is ek weer in die right standing, ek weer in die regte stand met my hemelse Vader. Want nou weet ek is vergewe. Wat beter ek doen dit, voordat die Here by my kom en hy sê, maar hoorie so, jy het jouself nie vergewe nie, en omdat jy nie jouself vergewe het, kan ek jou nie vergewe nie, want ek is getrou in my woord, so jy kan ongelukkig nie in die koninkryk van die Here inkom nie, jy moet by hel toe gaan. Dankie baie. Dis 'n besluit wat ons nou moet neem was. Is jy bereid om jouself te vergewe en jouself vry te spreek? Hallo? Ja. Ek is bereid om dit te doen. Ek wil Jesus kan uitleef. Hoe kan ek Jesus uitleef as ek nie selfwaarde, eie waarde in myself liefde het nie? Hoe kan ek Jesus uitleef? Hoe kan ek wys wat is die liefde vir die Here as ek nie eens weet wat dit is om lief te wees vir myself? Kom nou. Ons kan dit nie doen. Ons kan dit nie doen nie. Aanvaar jou uniekheid. Kom ons kyk na Matteus 6 vers 27. Hy sê, wie tog onder julle kan deur hom te kwel 1 el by sy lengte voeg. En wat kwel julle oor klere? Let op die lelies van die veld, hoe hulle groei. Hulle arbei nie en hulle spin nie, en ek sê self, Salomo in al sy heerlikheid is nie bekleed soos een van hulle nie. En dan gaan ek weer terug na die boonste verse toe, vers 26, hy sê, is julle nie baie meer werd as hulle nie? Want daar is net een deel van God se skepping wat hy sê, dit is die kroon van my skepping, en dit is ek en jy, die mens wat geskape is na sy beeld. Ek gaan sê ek vir jou, Matteus 7 vers 13 tot 14, hoe kan ons praat van, hoe kan ek myself hierdie bogenoemde, my verlos van hierdie goed af, Matteus 7 vers 13 en 14, hy sê so, gaan in deur die nou poort, want breed is die poort en wyd is die pad wat na die verderf lei, en daar is baie wat daardeur gaan. Hy sê, want die poort is nou en die pad is smal wat na die lewe lei, en daar is min wat dit vind. So wat ek sê is, dit wat jy mee besig is met die selfhaat, is 'n probleem vir die Here. So 'n probleem dat jy die smal pad kan mis daardeur. Kom op die smal weg, met ander woorde, kom op die punt wat jy die Here dien, met alles wat binne in jou is, met gees en in waarheid, ekskuus, en jy sal gered word. Bely jou sondes, bely dit wat jy reken, dit is jou skuld dat dinge gebeur het, bely dit voor die Here, en hy sal jou vergewe, hy sal jou vryspreek, hy sal jou skoon was van ongeregtigheid, hy sê hy sal nooit weer daaraan dink nie. Maar ek en jy is mos te slim. Ek weet ons brein wat ons het, gebruik ons net 'n klein persentasie van, maar ons ding met daai klein persentasie van wat ons dink, sê ek onthou mos alles wat met my gebeur het en wat ek gedoen het, ek kan myself nie vergewe nie. Ek werk met baie mense, ek verstaan dit, ek weet hoe dit is as jy op 'n punt kom en jy sê ek kan myself net nie vergewe nie. Maar dit is 'n sonde wat jy doen. En dit sal jou die koninkryk, die ewigheid dit sal jou kos. Jy sal die hemel mis vir dit met jou hardnekkigheid daarso so. Dissiplineer jouself met die woord van die Here, met beleid, met sondebelydenis. Kom spandeer tyd in die woord, spandeer tyd in God se teenwoordigheid. Dissiplineer jouself dat jy gefokus kan bly op die dinge en as hy gedagtes na jou toe aangerol kom, as die Here sê hy dink nie weer daaraan nie, en hy sal jou sondes verwyder so ver as die ooste van die weste af is. Wie dink jy is jy om jouself te herinner aan die dinge wat jy gedoen het wat sleg was en jouself
te herinner en jouself te kastei oor die goed wat jy gedoen het wat verkeerd was. Wie dink jy is jy? Antwoord daai vraag vir jouself. Wie dink jy is jy? As jy jouself nie kan vergewe nie, dan stel jy jouself bokant God. En ek is jammer om dit vir jou reg in jou gesig te sê, dit gaan jou niks baat nie, want jy sal nooit daar wees. Jy is nie so smart en so great om bokant God te wees. Los daai dinge, daai goed wat jou keer, om in die volheid van God te kom. En ek praat nou weer, ek praat met jou as individu, met jouself en eie waarde en jou liefde vir jouself. Dit is van wat ek praat. Hierso is Matteus 6 vers 33 en 34, ek dink ons was daar so 33 en 34. Hy sê, luister hierso, onthou ons praat van hoe om die goed op te los, om stappe te neem om die bogenoemde op te los wat ek myself haat, wat ek nie eie waarde en eie liefde het nie. Hy sê maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid en al hierdie ander dinge sal weer bygevoeg word. Kwel dus nie jouself oor môre nie, want môre sal hom oor sy eie dinge kwel en elke dag het genoeg van sy eie kwaad. Come on. Weet jy wat, 99,9% van die bekommernisse wat jy het, kan jy in elk geval niks omtrent aan doen nie. Jy kan in elk geval niks omtrent doen nie. Wees toegewyd aan jouself, sodat jy die hoogste en die beste kan wees en jouself is die kan wees. Leer, en ek sluit daarmee af, leer om jouself lief te hê. Amen. Leer om jouself